labor for the world. Let us pray. Almighty God, to whom all hearts open, all desires known, and from whom no secrets are hidden, cleanse the thoughts of our hearts by the inspiration of your Holy Spirit, that we may perfectly love you and worthy magnify your holy name, through Jesus Christ our Lord. Amen. The collect for today. God of our holy and righteous ancestors, accept us as a living sacrifice and transform us by your Spirit, that by being members of one body, we will offer our gifts in Christ's service, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Dog.
rende. Darum stell zuerst Christ Wunder auf der Tür und Füße, um Glück Hölle zu haben. Opa hat vor die Vorstellung, mein Ritsch, komm in die Liebesband, tussen haar en die Omi verbreek. Rit begeer die God, wat die Omi aanbid. Hierdie vrou was merkwaardig, wat haar godsdienst was haar anker. Ten spuite van haar lijden en verdriet, bly haar godsdienst, haar toevlug in die lood. Sy het die beker van droefheid en lijden tot op die droesem geledig. Sy het by die graf van haar man gestaan. Nog later, haar twee seuns aan die dood afgestaan. Eensaamheid en rouw het haar lewe gekenmerk. Sy, Naomi, lieflikheid en afvalligheid onder die vroue het maar bitterheid geword. Tot het sy staande geblyf. Dit het hulle oortuig dat geen mens dit uit eie krag kan doen nie. Naomi moes 'n anker hê, 'n bron van krag in haar lewe. Daarom het sy besluit te antwoord op die kruispad. U God is my God. Liewe luisteraar, Rut breek met haar afgode en ervaar die ware lewende God van Naomi. Liewe vroue, wat sien mense in ons lewens raak? Sien hulle die God wat ons met blydskap vervul te midde van jou smart? Sien mense in ons godsdienst 'n belewenis en 'n anker in die lewende God raak? Hierdie uitsonderlike inspirerende vrou, namelijk Naomi, was standvastig in haar geloof. Sy bly daar in die vreemdeland agter. Rondom haar is net heidene. Oral het die lofstem van die afgode opgegaan. Toch het sy staande en standvastig gebly. Sy het die ware lewende God in die vreemde. Daarom begeer dit 'n lewe saam met Naomi en sê, waar u gaan, sal ek gaan. Sy maak selfs 'n geloofskeuse, want sy weet Naomi loop 'n reguit pad met haar God. Naomi se godsdienst was nie maar net 'n uiterlike vorm nie, maar 'n hartsdienst. Liewe vroue, hoe lyk ons geestelike lewe? Is dit standvastig? Is ons op pad en op koers met die God van Naomi? Sodat ander wat na jou lewe kyk, ook begeer om saam met jou te gaan. Naomi het 'n onselfsugtige liefde gehad. Daarom dink sy ook aan haar twee skoondogters se welstand. Ten spyte van haar omstandighede, volhard sy in haar geloof. Waar hierdie verhaal eindig, is Naomi in haar eer herstel. Sy sit selfs met haar kleinkind op haar skoot en haar ware vreugde vind weerklank in die woorde: geloof sy die Here in Rut 4. Sy so was die grys in Naomi se
se vreugde volkome en volmaak. Nou om hier leer ons dat geloof beteken om te volhard en dat diepgaande geloof in God ken geen perke. In Matteus 16 vers 15 vra Jesus aan sy disippels en wie sê julle is ek? Met ander woorde, begryp julle dat ek God is, dat ek die Messias is, dat julle met die lewende God te doen het, en dat niks ooit weer dieselfde kan wees, wanneer mense met hom begin wandel. Elke persoon met hierdie vraag vir homself beantwoord. As ons op pad met Jesus stap soos Naomi gedoen het, sal ons sien dat ons met ons geloof geanker in hom, die lewende God, tot alles in staat is deur Christus wat ons die krag gee. Kan ons vandag met eerlikheid sê dat ons elke facet van ons lewe vanuit ons verhouding met God sien, soos wat Naomi gedoen het? Kom ons probeer haar voorbeeld volg en maak God die middelpunt van ons lewens. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. To love and serve the Lord.